Ons doen hierdie week weer herziening. This week we'll do revision of week 7 to 12's words. Hou jou Afrikaanse handboek gereed as jy dalk daarin wil herzien. Herzien die spelling en betekenisse van elke woord. Revise the spelling and meaning of the words. Leer jou woorde baie goed vir jou speltoets wat Vrydag op Google Drive geskryf word. Remember to learn the words and the meaning of each word for your test on Friday. Op bladsy 8 en bladsy 4 sal jy die woorde vind wat ons vandag gaan doen. Maak jou Afrikaanse handboek oop op bladsy 8 en daarna weer op bladsy 4. Op bladsy 8 sal jy spelwoorde 7 en 8 vind. Op bladsy 4 gaan jy sigwoorde 7 en 8 vind. Volg hierdie PowerPoint se aktiwiteit, dan behoort jy jou woorde maklik reg te kry vir Vrydag se toets. Kom ons hersien sigwoorde 7 en 8. Ons begin by die woorde, klank en sê saam. S-l-u-k, sluk. B-r-u-l-brul. F-u-r-k, vurk. B-u-s, bus. F-r-u-g, vrug. L-u-g, lug. M-u-s, mus. R-u-g, rug. W-u-r-m, w-r-m. S-k-u-l-p, skulp. Kom ons lees die woorde. Sluk, brul, vurk, bus, vrug, lug, mus, rug, w-r-m, skulp. Spelwoorde 8. U woorde. M u r muur. D u r duur. F u r vuur. N u t nuut. N u s nuus. U r uur. S-u-r-suur. H-u-r-huur. S-t-u-r-stuur. B-u-r-m-a-n. Buurman. Kom ons lees die woorde. Muur, duur, vuur, nuut, nuus, uur, suur, huur, stuur, buurman. Voordat jy na skyfie 4 toe gaan, moet jy die woorde goed leer en seker maak dat jy die betekenis van die Engelse woord in Afrikaans ken. By spelwoorde 7 is dit die kort vokaal u. By spelwoorde 8 is dit die lang vokaal u. Leer nou hierdie woorde goed voordat jy na die volgende skyfie gaan. Kry jou witbordjie of 'n papier gereed om jou woorde op te oefen. Skryf die nommers van 1 tot 10 twee keer neer. Kyk nou by spelwoorde 7 na die Engelse woord in die groen blok en skryf langs die nommer die Afrikaanse u woord. Daarna kyk jy na die spelwoorde 8 waar die u woorde is. Kyk na die Engelse woord in die groen blok en skryf langs sy nommer die Afrikaanse woord. Wanneer jy hiermee klaar is, kan jy teruggaan na skyfie 3 toe om jou eie werk na te sien. After this exercise, you may go back to slide number 3 to mark your own work.
You do this work on Tuesday. On Tuesday we revise the spelling and sight words 9 and 10. Gister het ons die woorde hersien. Vandag gaan ons kyk na die woorde. Kom ons klank en sê spelwoorde 9. P, I, H, pul. F, I, S, vis. D, R, I, N, K, drink. R, I, N, ring. W, I, T, wit. D, I, N, S, D, A, G, dinsdag. D, I, N, K, dink. L, I, G, lig. B, I, D, bid. P, I, T, pit. In the green block, you can revise the meaning of each of the Afrikaans words. Kom ons kyk na spelwoorde 10. Dit is ons ei woorde. Dit is die ei met die lang sterkie ei. Kom ons klank en sê die Afrikaanse woorde. M, ei, n, myn. F, r, ei, de, ach, vrijdag. Sk, ei, n, skyn. W, ei, n, wijn. T, ei, d, tyd. Sk, r, ei, f, skryf. F, ei, f, vijf. P, ei, p, pijp. W, ei, s, wijs. B, ei, t, bijt. Make sure that you revise and know the spelling and the meaning of each word before you move on to the next slide. Kry jou wit bordjie of 'n papier gereed. Nommer 2 keer van 1 tot 10. Kyk na die woorde en skryf die Afrikaanse woord neer. Daarna kyk jy na die ei woord en skryf elke ei woord se Afrikaanse woord neer. Hierna kan jy teruggaan na skyfie 8 om jou eie werk te merk. After this, you may go back to slide number 8 to check your own work. Woensdag gaan ons spelling en sigwoorde 11 en 12 hersien. Jy kan dit in jou Afrikaanse huiswerkboek of op hierdie PowerPoint doen. Ons hersien spelwoorde 11. Dit is ons oe woorde. Klank saam. Be, oe, k, boek. K, o, n, skoen. K, o, k, koek. S, t, o, l, stoel. F, o, t, voet. W, o, n, s, d, a, g, woensdag. S, o, n, soen. R, o, p, roep. B, o, r, boer. F, o, r, voer. Spelwoorde 12. Die ou woorde. K, ou, d, koud. Ou, ou. F, r, ou, vrou. M, ou, mou. H, ou, hout. G, ou, de, goud. St, ou, t, stout. F, ou, t, fout. B, l, ou, blauw. R, ou, rou. Before you move on to the next slide,
You have to revise the spelling as well as the meaning of all these words. Hersien nou weer en leer die spelling en betekenis van elke oe en ou woord voordat jy na skyfie 14 gaan. Kry jou witbordjie of 'n papier gereed. Skryf die nommers 1 tot 10 twee keer. Skryf langs nommer die eerstes al jou oe woorde. Dan langs die tweede ry nommers skryf jy jou ou woorde in Afrikaans. On this slide you have to look at the English words in the green blocks and then you write on your whiteboard or a piece of paper the Afrikaans word next to the number. Afterwards you may go back to slide number 13 to check your own work.